Here, u sê in Psalm 121, skryf David daarso van, ek kyk op na die berge, waar vandaan sal daar van my hulp kom. My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het en wat trou bly tot in alle ewigheid. En Here, vandag kom ons met uitdagings in ons levens, of dit nou emotioneel, fysies of geestelik is, Here. Maar ons kom met uitdagings na u toe wat soos 'n berg voor ons staan. En Here, ons wil kom uitroep om te sê, Here, help ons. Want ons weet nie meer watter kant toe nie. Here, kom werk vandag in ons harte. Heilige Gees, kom maak ons ontvanklik, Here, vir u werking. Kom maak ons ontvanklik, Here, vir dit wat u vandag in ons lewe wil kom doen. Die transformatie wat u wil teweegbring. Here, ons lees in die Bybel van so baie Bybelkarakters wat na 'n berg toe gaan om u te ontmoet. Ontmoet ons ook vandag op ons berg, Here. Ontmoet ons in ons diepste seer, in ons grootste uitdagings, ook nou hier vandag in u teenwoordigheid. Amen. Ek wil sommer begin vandag met 'n storie. Baie van julle kan dalk onthou, die ouer generasie sal dalk beter onthou, maar daar was 'n fliek gewees, 'n film wat gespeel het in die baie jare terug, so ek gee ook nou 'n bietjie my ouderdom weg. Gelukkig lyk ek nog nie so oud nie. Maar dit is die fliek, die fliek se naam was Die Storie van Clara Villiers. En ek weet nie wie van julle kan die fliek onthou nie, maar die film speel af in die vroeë 50er jare. En dit gaan oor hierdie jong vrou, hierdie jong dame wat verloof is. Haar hele lewe lê voor haar. Sy is verlief, sy is verlore. Dit gaan met haar fantasties. En hulle bly in hierdie Weskusse vissermansgemeenskapie en alles is net wonderlik. En dan eendag, dan gebeur dit dat haar pa en haar verloofde is op die see uit. En dan gebeur daar iets op die see met 'n storm en alles. En dan word hulle as vermis aangegee. En die wag vir iets of iemand het van so 'n aard geword dat hulle besef het hulle moet dood wees. En hierdie karakter Clara, is nou die jong vrou se naam, het dan besluit, sy het so seer, sy is so gebroken, sy is so hartseer en getraumatiseer in haar lewe, fisies, emosioneel, geestelik, dat sy 'n gelofte aan haarself maak om te sê, ek wil nooit weer die see sien nie. So dan gaan bly sy buitekant die vissersdorpie, gaan bly sy in 'n huisie, wat agter 'n duin is, sodat sy nie die see hoef te sien nie, en sy het selfs beloof, sy gaan nie eers weer vis eet nie. Nou, hoeveel van ons het sulke goeters wat ons sê, joh, oor dit en dit gebeur het, gaan ek dit nooit weer doen nie. En dan gebeur daar iets in hierdie gemeenskapie met Clara, want die gemeenskap, waar die dorpie waar hulle bly, het ook hulle eie seer, hulle eie gebrokenheid. En dan op een dag kom daar so blink sportmotor aan. En dan is dit die Clara se verloofde wat hulle as dood aanvaar het. Maar by hom is 'n vrou en 'n kind. En dan kom die storie by Clara uit dat haar verloofde nooit dood is nie, maar dit was net haar pa wat op daai boot uit is. En hy het gevlug, want hy het 'n ander vrou swanger gemaak en hy het met haar getrou en hy het in die Kaap gaan bly. En sy het hier agter gesit met hierdie seer. En net daar besluit Clara, hierdie gelofte wat sy gemaak het, was op leuns gebou. Op aannames gebou. So sy het 'n streep kom trek en sy het met 'n damskraper en 'n steekse donkie het sy begin om die duin waar agter haar huis gebou was weg te sleep sodat sy die see kan sien.
En in hierdie harde werk met hierdie damskraper, wat sy met hierdie donkie, hierdie duin, dan nou probeer plat kry en gelijk maak, dat sy die see kan sien, begin die dorpse mense, wat haar eers veroordeel het en gesê het, dit is nou regtig 'n vreemde vrou daai. Weet wat, soos 'n kluisenaar daar, buiten kan die dorp in 'n huisie gaan bly nie, die see wil sien nie, die vis wil eet nie. En dan begin die gemeenskap, wat ook gebroken was, begin die een na die ander, dis so 'n treffende beeld in die film, waar hulle so oor die duin so aangestap kom, een na die ander, nader aan die hele gemeenskap, en dan kom help hulle vir Clara, om hierdie duin weg te skuif. En aan die einde van die film, dan kom 'n mens agter, maar Clara se gebrokenheid, en haar proses van heelwording, het gemaak dat die gemeenskap se gebrokenheid ook in proses kon kom van heelwording. En dan aan die einde van die film, dan sit allemaal met sambreeltjies daar so, en daar word vir hulle water en koeldrankies aangedra. So is 'n prachtige story, ek onthou dit baie, baie goed. Nou, ons het 'n skrifgedeelte, wat ek, of paar skrifgedeeltes wat ek vandag gaan hanteer, wat nou juist gaan oor, dis nou nie 'n duin nie, maar oor berge, en hoe ons heling kry in ons bergpasse en op ons gelykpad. En die eerste een wat ek aan dink, wat ek nou vandag vir julle gaan lees, kom uit Spreuke 3 uit vers 5 tot 8, en ek lees daar uit die ou vertaling uit, want hy sê dit daar nogal baie mooi, daar staan, vertrou op die Here met jou hele hart, en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Wees nie wys in jou eie oë nie. Vrees die Here, en wyk af van die kwaad. Dit sal genesing wees vir jou liggaam, en verkoeking vir jou gebeente. Nou in hierdie teksgedeelte kom het nou oor die gelykpad. Hy sal jou paaie gelyk maak. Nou ander vertaling sê, hy sal jou paaie rig, hy sal jou rig op die pad, of hy sal jou die regte pad laat loop. En dan kom die tweede gedeelte van, dit sal wees genesing. Genesing vir jou, en jy sal dit sien met jou eie oë. Nou, die oorspronklike vertaling of die oorspronklike tekst sê, dit is soos medisyne vir jou naalkie. So dit het nou met die vertaling sê die naalkie gedeelte weggeval. Maar wat sê dit? Dit beteken 'n naalkie, ons is verbind, 'n babietjie is verbind aan sy ma, en daardeur kry die babietjie al die voedingsstowwe en alles wat hy nodig het. Al die medisyne, om te kan groei soos wat hy moet, om te kan ontwikkel soos wat hy moet. En dan is dit verkoeking vir die been, vir die gebeente. Nou verkoeking is 'n baie, baie groot woord. Nou dit beteken 'n varsheid, 'n nietheid, maar die oorspronklike tekst beteken dit fisies, dis die murg in jou pype, die murg in jou bene. Dit wat jou bene nie laat verbrokkel en hard word en bros word nie. Ons praat altyd van, dis nou 'n ou met murg in sy pype daai. Dis 'n ou van inbors wat weet wat hy wil hê. En dis wat die Here vir ons kom gee. Maar hierdie teksgedeelte het ons ook bietjie kom anders laat dink in terme van hoe ons bid, wanneer ons uitdagings het, wanneer ons berge in ons lewens het. Dan bid ons, Here, maak hierdie pad van my gelyk. Maar ons bid ook en sê, Here, van die teksgedeelte wat ons uit Matteus uitkry, laat ons die berg moet oplig en in die see gaan gooi. Ek lees dit vir julle, Matteus 21 vers 21 tot 22. Jesus het hulle geantwoord: Ek verseker julle dat as julle glo en nie twyfel nie, julle nie net dieselfde sal kan doen nie, maar baie meer. Julle sal selfs vir hierdie berg kan sê, God sal jou oplig en in die see gooi. En dit sal so gebeur.
alles wat jullie in die gebed van God vraag, zal jullie ontvang, mits jullie glo. Nou, hierdie gedeelte, wat om vooraf gaan, is Jesus het nou net, hy het nou net uit die tempel uitgekom, waar hy baie kwaad geword het, omdat hulle die tempel een roversnes gemaakt het. So Jesus is ontsteld, hy is ontstig oor wat die mense doen met die huis van die Here. En dan, soos wat hy en sy disipel stap, daar so weg van die tempel af, op pad Jerusalem toe, raak Jesus honger. Onthou, hy was een mens gewees. So hy het honger geword. Hy het dieselfde as ons. Ons het honger, seer, hartseer, alles wat ons ervaar het, hy ervaar. En dan kom hy by 'n vyeboom. En dan kyk hy hierdie vyeboom so en hy is honger. So hy gaan nou hierdie hoop, hierdie verwagting van hy gaan vye kry om te eet. En dan kom hy by hierdie vyeboom en dan staan nie 'n enkele vye aan nie. En dan vervloek hy die vyeboom. En voor die disipelse oë verskrimpel daar die vyeboom. Droog hy op. En is daar waar hulle in verwondering staan en sê, maar Jesus, hoe het hy dit reg gekry? So nou kan julle dink, nou sê Jesus vir hulle, maar julle gaan dalk nog selfs groter dinge as dit kan doen. Met 'n bietjie geloof kan julle vir hierdie berg sê, laat God jou oplig en in die see gaan gooi. Nou, die nuwe vertaling sê, jy sal kan sê vir die berg, lig jou op en gaan gooi jou in die see. Maar dis nie uit jou krag wat dit gebeur nie, dis uit Godse krag. En ek kan julle 'n briefie gee, as ek een van die disippels was, en ek was nou daar so by daai berg gewees op pad terug, en Jesus sê vir my, julle sal groter dinge kan doen as ek, as jy bietjie geloof het, sal jy vir hierdie berg gaan sê, gaan tel jou op en gaan gooi jou in die see. Ek sou van het, tel jou op, gooi jou in die see, toe. En dan kyk wat gebeur. So ek wonder of die disippels probeer het, en besef het, maar hulle kan het nie uit hulle eie krag doen nie. So, maar hulle staan in verwondering oor hierdie dinge. Maar elke keer wat ons berge in ons lewens het en ons bid vir die Here om ons pad gelyk te maak, dan is ons verwagting dat hy hierdie berg van ons moet wegvat, moet oplig en in die see gaan gooi. En julle moet onthou, die Here is by magte om het te kan doen. Maar dalk wil die Here die berg gebruik in ons lewens. Onthou, die Here ontmoet mense op berge. As 'n mens dink aan Moses, Moses het op die berg Horeb opgegaan, hy het die Here daar ontmoet, die 10 gebooie gekry, en hy het weer afgekom. Jesus was op die Olyfberg, waar hy met die Here gaan praat het, waar hy met God, sy Vader, gepraat het. Ons dink aan Elia, wat julle verlede week het julle vir Greta hoor preek, wat sy vertel het van Elia, daar in 1 Konings 19, wat ook gevlug het vir sy lewe in die berge in, en dan 'n ontmoeting met God het daar. So berge is 'n ontmoetingsplek waar ons God ontmoet in die Bybel. En miskien is die berg juis in jou lewe gesit om die Here te ontmoet. Nou om terug te kom dan nou by Moses, met die uittog uit Egipte uit het die Here se volk in die woestyn geloop op pad na die beloofde land toe wat die Here vir hulle beloof het, en hulle het wat 3 dae lank moes neem, 40 jaar lank in die woestyn geloop. Om die berg Horeb. So nou kan julle dink, hierdie mense loop om hierdie berg. Nou ek weet nie wat is die berg in jou lewe nie, of dit is 'n huwelik wat jy nou al vir 20 of 30 of 50 jaar is en niks verander nie, jy bid, jy loop om hierdie berg. Of dit is dat jy siek is en jy bid dat die Here jou moet genees en daar kom net nie uitkoms nie en jy bly siek. Of dit 'n berg is waar jy iemand wat vir jy vreeslik lief was aan die dood moes afstaan en jy weet nie hoekom nie. Jy loop om hierdie berg, om hierdie berg, om hierdie berg.
En jy wacht dat die berg moet verander. Jy wacht dat die berg in die see gegooi moet worden. Maar hy beweeg nie. En dan kom sê die Heere, maar ons is nie hier om die berg te kom verander nie. Die berg is dalk hier gesit om my en jou te kom verander. So ons in die laaste ruk het ons nou die kruisiging van Jesus het ons herdenk, ons het die opstanding herdenk, ons het die hemelvaart herdenk en ons het die uitstorting van die Heilige Gees herdenk. Nou Jesus kom leer ons spesifiek oor die tydperk waardeur ons nou is, van bergpasse en gelykpad. Hy kom leer vir ons dan nou van sy eie lewe en berge en gelykpad wat hy ervaar het. Nou soos ek vroeër gesê het, Jesus het daar op die Olyfberg het hy gaan bid. Dit was die deel waar Jesus die mees intense emosie ervaar het, menslik moontlik. Waar hy vir God bid en sê, laat hierdie lydingsbeker by my verby gaan, laat hy fisies bloed gesweet het. Maar toch bly hy gehoorsaam en sê, nogtans nie my wil nie, maar u wil. Want ek weet, u wil is groter. So hier lê die kruisiging voor Jesus soos 'n berg. En wat is Godse plan? Godse plan is om Jesus gelijk te maak met die sondige wereld. Sodat deur sy gelijkheid met die sondige wereld, hy ons kan gelijk maak met hom. Nou ek lees vir julle twee skrifgedeeltes waarvan die eerste Filippense 2 vers 6 tot 8 is. En die tweede ene is Hebreërs 2 vers 14 tot 18. Daar staan, alhoewel hy self God was, het hy nie vastgeklou aan die goddelikheid wat hom toekom nie, maar hy het dit prys gegee, hy het 'n slaaf geword en aan mense gelyk geword. En toe hy as mens geleef het hy homself nog verder verneder, deur tot die dood toe gehoorsaam te wees, ja, tot die kruis dood toe. En dan Hebreërs 2 vers 14 tot 18, aangesien hierdie kinders mense van vlees en bloed is, het hy ook net soos hulle mens geword. Dit het hy gedoen om deur sy dood, die een wat mag het oor die dood, dit is die duivel, te vernietig, en om hulle wat uit vrees vir die dood hulle hele lewe lang in slawerny was, te bevry. Dis duidelik dat het vir hom nie om die engele gaan nie, maar om die nageslag van Abraham. Daarom moes hy in elke opsig aan sy broers gelyk word, sodat hy 'n barmhartige en getroue hoëpriester voor God kon wees, om die sondes van die volk te versoen. En luister nou na hierdie laaste vers. Omdat hy self versoek is en gelei het, kan hy die help wat versoek word. Nou Jesus het gelyk geword aan die mens, 'n slaafgestalte aangeneem. Dis God se plan om ons verhouding met hom weer te herstel. Nou die kruisiging is half die toppunt wat gebeur, daar op Golgotha, weer 'n koppie. Op Golgotha waar die kruisiging plaasvind, is waar Jesus finaal gelyk gemaak word met die sondige wêreld, waar hy almal van ons oor die eeue heen sy sondes op hom neem. Jesus word gelyk sodat hy ons berge vir ons gelyk kan maak. Sodat ons berge deur sy krag ons kan verander en vernuwe. Johannes sê dit so mooi, hy is die weg, die waarheid en die lewe. Hy is die medisyne vir ons gees, die murg vir ons gebeente. Nou Jesus maak ons gelyk deur die krag van die Heilige Gees
Want onthou, hy het ook Johannes 14 vir ons kom sê wat hy beloof het. Hy het gesê, hy gaan die Heilige Gees stuur, so dat ons nie alleen achterblij nie, en ons moet blij wees dat hy weggaan, want anders kan ons nie die Heilige Gees ontvang, wat in ons blij nie. En dan kom herinner hy die mense weer in Handelinge 1 vers 8, onthou julle, ek het vir julle gesê, daar in Johannes 14, daar op die Olijfberg, daar het ek vir julle gesê, ek gaan weg, en ek stuur die Heilige Gees, hier is het nou, en julle sal krag ontvang, en julle sal my getuies wees, want wat moet ons berge ook doen? Ons berge moet ons verander, maar nie uit ons eie krag en inzicht, nie uit die krag van die Heilige Gees, wat met diezelfde opstandingskracht Jesus uit die dood uit opgewek het, nou met die krag ook in ons leef. En daarom moet ons kan getuig van die goedheid van die Here. Nou ons laaste skrifgedeelte kom uit Efesiërs 1 vers 1 tot 14 en het staan ook in Romeine 8 baie mooi uiteengesit en ek lees hier so uit die boodskap uit. Daar staan dan oor die speciale plan wat God gemaakt het. Laat ons nie ophou om God die Vader van ons Here Jesus Christus te loof en groot te maak nie. Omdat ons Jesus sin is, het God ons, wat eindelijk niks was nie, baie belangrik kom maak. Hoor julle hier, hy het eers gelijk geword aan ons, en nou dat hy uit die graf uit opgestaan het, die dood oorwin het, nou kan hy ons gelijk maak aan hom, deur ons sy kinders te maak. Hy het vir ons al die geestelike dinge gegee wat by God die moeite werd is, vir een mens om te hê. Hy het ons wat aan Jesus behoort gekies, nog lang voor die wereld gemaakt is. Ons moet net syne wees en daar moet niks in ons wees wat hom ontevrede kan maak nie. Dit alles het hy uit liefde gedoen. Ja, hy het vooraf besluit om ons sy eie kinders te maak. Hy het besluit om dit te doen, om geen ander rede as dat hy dit graag vir ons wou doen nie. En dis nie sommer net 'n storie nie. Jesus Christus het kom sorg dat dit regtig gebeur. Daarom moet ons vir ander vertel hoe wonderlik en groot God is en wat hy alles vir ons gedoen het. Ons het niks verdien nie, maar God het dit verniet vir ons kom gee. Ek sê weer, Jesus, vir wie God so lief is, het kom sorg dat dit alles gebeur. Dit was soos 'n handelstransaksie. Omdat ons so sondig was, was ons Godse vijande. Toe kom Jesus en betaal wat nodig is om weer alles tussen ons en God recht te maak. Dit het hom wel sy lewe gekos, maar die vrede is herstel tussen God en allemaal wat aan Jesus' kant staan. Dat God so iets gedoen het sonder om te vra wat ons kan terugbetaal, wys net hoe geweldig goed hy vir ons is. Daar is eenvoudig geen einde aan al sy goedheid vir ons nie. As jy wonder waarom God so goed is, kan ek maar net sê, dat God weet wat hy doen. Ja, hy weet alles. Daarom het hy besluit om ons ook te laat verstaan waarom hy, toe die tyd ryp was, besluit het om Jesus te stuur om alles te kom doen wat nodig was. Dit was eintlik eers net Godse geheim, wat mense glad nie verstaan het nie. Maar nou besef ons waarom dit gaan, omdat God graag wil hê dat ons dit moet weet. Ja, hy sal alles, of dit nou in die hemel is of op die aarde, by mekaar bring, soos dit met die skepping bedoel was. En Jesus sal oor alles regeer. God het allemaal wat aan Jesus behoort gekies om syne te wees. Dat het so moet wees, het hy lank al besluit en hy laat altyd alles gebeur soos hy dit wil hê. Ons was mos die eerste mense wat alles aanvaar het wat Jesus beloof het en wat seker weet dat ons dit gaan kry. God wil hê dat juis ons vir almal moet wys en vertel hoe groot en belangrik hy regtig is. Julle is ook deel van die groep mense wat Christus sin is. Dis so van die dag af dat julle die waarheid gehoor en besef het dat julle elke woord daarvan kan glo. Ek praat van die goeie boodskap oor Jesus wat julle red. Daarom het God vir julle die Heilige Gees gegee wat hy beloof het.
Die gees is soos 'n merk wat God julle laat dra om te wys dat elkeen wat Jesus in is, ook syne is. Meer nog, die gees is ook ons bewys dat God begin het om vir ons alles te gee wat hy ons beloof het. Die gees is maar die begin van dit wat God eendag alles vir ons gaan gee. En hoor nou hier, hy gaan elkeen wat syne is, heeltemal vrymaak. Laat ons vir almal vertel hoe groot God is. Die Here kom vra vandag vir jou om te vertrou met jou berg. Hy wil jou kom vrymaak. En hy wil hê jy moet vertel daarvan. Hy vra dat jy klaar maak met daardie sonde, daardie ding wat tussen jou en hom kom staan. Hy wil vir jou genesing bring. Hy wil jou kom nuut maak. Onthou die Israeliete het gestap in die woestyn vir 40 jaar wat die Here daardie berg hulle laat verander het, tot hulle gereed was om die beloofde land in te gaan. Die Here nooi jou uit om hom toe te laat om jou te verander. Dink aan Romeine 12 vers 2 wat sê, laat God toe om jou denke te vernuwe. So ervaar ook hoe die Here jou berg gebruik om jou te verander. Hoe hy besig is om jou pad gelyk te maak. Hoe hy besig is om jou gelyk te maak aan hom deur sy opstandingskrag. Ja Here, dankie dat U my siel gesond maak. Dankie dat U my siel kom genees. Here, en ek weet U is by magte om as ons vra ons berg in die see te kan gooi. Maar Here, ons weet ook U gebruik ons berge om ons te vorm. Sodat ons vir U kan getuig van U goedheid en U grootheid. Here, ons hou vas aan U. Here, want U sê ook in Filippense 3, dat ons deur die Heilige Gees wat ons gelyk maak in U, ons koninkryksburgers maak. En as koninkryksburgers hier op aarde, Here, weet ons, ons het deur die Heilige Gees toegang tot al die koninkryksmiddele. Here, en daar waar U is, staan nie siekte nie. Daar is nie pyn nie. Daar is nie trane nie. So Here, ek weet ons kan dit ook vandag hier op aarde ervaar. Want Here, ons kan U vertrou met ons berg. Amen. Nou met Clara Viljoen se storie, het sy nou hierdie duin wat haar berg was, het sy fisies kom wegskraap uit haar eie krag en eie insigte. Maar uit een persoon se genesing, se heel word, het 'n gemeenskap, 'n dorpie ook heel geword. Nou ek gaan vra vir Esmeralda Jansen van Rensburg om vorentoe te kom. Esmeralda het ook 'n berg in haar lewe ervaar. En sy is vandag hier om te kom vertel ook van hoe die Here haar berg 'n gelyk pad kom maak het en hoe dit haar gevorm het. So Esmeralda, vertel ons net so 'n bietjie van jou berg en die Here se gelyk pad wat hy jou laat loop. Dankie Jan, dankie vir die voorreg om hier te kan wees. Het is baie lekker om hier by julle te kuier. Ek is nie lidmaat by julle nie, maar mens voel so thuis. En as ons een in die gees is, is dit als net een. So baie dankie, dit is 'n voorreg om hier te wees. Hoor. Lekker om jou hier te hê. Ja, dankie Jan. Ja, so en ek gaan my baie lang story en my groot getuienis in so kort klein boksie probeer oppak en vinnig probeer opsom. Want ons is bietjie beperk vir tyd. Maar in 2014 is ek op jong ouderdom van 30, tydens my eerste swangerskap gediagnoseer met hartsiekte en 'n baie komplekse tipe hartprobleem.
Dis eintlik so significant, ek en Ian het voor die tyd ek so 'n bietjie gepraat oor hierdie hart wat in die middel van julle kruis opgehang is aan die begin van die jaar. Ons sal 'n bietjie later meer daar uitbrei. Maar die probleem was tweeledig. So eerstens was het structureel van aard, waarin die klep in my linkerhartkamer nie 100% functioneer het nie. En tweedens was het functioneel van aard, waar die klop van my hart baie onreëlmatig en baie hoog was. So die hartse werking was ook nie optimaal nie. En die twee saam het gemaak dat het een baie komplekse probleem is om uit te sorteer en te korrigeer. En hierdie probleem het hulle eers gedink is swangerskapsverwant, wat het toen nie was nie, en dit het na afloop van my swangerskap progressief vererger. En my hele lyf het basies toe begin gebuk staan onder hierdie hartprobleem. En ek het oor een verloop van 1 jaar of 2 baie sekondêre siektetoestande opgedoen. Ek is gediagnoseer met hele rits siektetoestande van 3 verskillende auto-immuunsiektes, waarvan reumatoïde artritis 1 was, bloedarmoede, baie lae yster en op die ouderdom van 31 kon ek skaars ordentlik loop. Ek het soveel pyn gehad, ek het 'n babietjie gehad van 1 jaar oud. En ons het nie mooi geweet wat om met al die diagnoses te doen nie. En besef ek en my man en ons familie, my gesin, dat die Here besig is met 'n baie diep geloofs- en genesingsjourney in ons lewe. En dat ons die verantwoordelikheid eintlik het om elke diagnose en elke pilletjie wat voorgeskryf is en alles by sy voete te gaan neersit en te hoor wat sê hy daaroor. Want het is baie maklik om 'n diagnose te aanvaar en 'n prognose en te gaan daarmee. En as ek dit gedoen het, was ek op so pak diskenpille. Maar ons het 'n verantwoordelikheid om dit na die Here toe te vat en te hoor wat hy sê daaroor en wat hy dink daaroor en waarmee hy besig is. Ek weet wat op die ou einde, soos jy nou tereg gesê het, Jan, moes hy die kruis deurstaan. So wees ek om nie deur 'n moeilike pad te moet loop nie. En na verloop van 6 maande, wat eintlik ook 'n getuienis op sy eie is, het die Here my toe 100% kom genees. Dis nou al 5 jaar daarna, maar ek is 100% genees van enige en elke auto-immuunsiekte waaraan my lyf was, reumatoïde artritis ingesluit. En ek was geïnfiltreer letterlik van my nek tot my voete met artritis op die beenskandering. En ons sit met 'n positiewe beenskandering van infiltrasie en 'n negatiewe een waar ek 100% genees is. So ons loof die Here vandag daarvoor. Maar my hartprobleem het progressief toe onder al daai goed primêr gebly en vererger oor 'n verloop van tyd. En in Augustus 2016 het ek toe 'n ligte beroerte gehad. Hulle het eers nie mooi geweet wat dit was nie en wat aan die gang was in my liggaam nie, maar dit is toe na die tyd bevestig deur 'n chirurg dat dit 'n ligte beroerte was. As gevolg van die hartprobleem wat toe nog daai stadium 3 jaar aan die gang was, het daar klein bloedlonte in my hart en in my vate begin vorm, wat losgekom het. En het ek toe nou hierdie ligte beroerte gehad. So ek moes weer loop in daai, ek het nou nie 'n mooi Afrikaanse woord nie, maar daai parallel baars waarin ons, ek is 'n fisioterapeut van beroep, so waarin ons pasiënte rehabiliteer, moes ek toe weer begin loop het. En ek het alle fynmotoriese funksie in my regterhand verloor, so ek kon nie eers 'n pen vashou op daai storm, ek kon nie skryf nie. So ons het nie geweet waar dit gaan eindig nie. En die Here bly vertrou. Daai proses van rehabilitasie moes ons deurstaan. En ten einde het ek na 6 maande 100% funksioneel gerehabiliteer ook. Dis nou kort opsommings julle hoor van baie inligting en informatie, maar net laat julle die kern van ons vang wat die Here kom doen het. En na 6 maande was ek 100% funksioneel en kon ek weer loop, kon ek weer skryf en 'n pen vashou en toe het ons Kaap toe gevlieg en daar was 'n chirurg wat die hele probleem kon ontleed en toe nou presies geweet het hoe om dit te korrigeer en daar het ek toe 'n hartoperasie by Christiaan Barnard Hart Hospitaal ondergaan. En daarna die Here net 'n groot proses van herstel moet en genesing moet ons kom stap en vandag is ek weer 100% funksioneel. Ek so 100% van my kapasiteit amper terug en ons loof die Here vir dit wat hy besig is om in ons lewens te doen. En hoewel alles skok op skok en trauma op trauma is, weet ek net, soos ons nou ook gaan sê, dat die Here enige en elke omstandigheid kan vat en dit ten goede laat meewerk. En ons wil so graag uit daai omstandigheid uitkom as ons siek is. Ons wil so graag beter voel môre. En vir al ons generasie. Jy is nou 'n fisioterapeut van beroep. So jy weet nou al die mediese terme en goeters daar rondom. So jy het self fisies in jou lyf ervaar hoe die Here vir jou op verskillende maniere heling gebring het. So en ek weet Petrie, jou man moes deur dieselfde prosesse gaan op 'n ander manier soos wat hy jou moes ondersteun ook. Maar uit een persoon se heel word en genesing het die Here ook nou 'n plan gemaak, want sy is 'n fisioterapeut van beroep. So Esmeralda het ons genader met Heart City. Vertel ons gou van Heart City. Ja, so Heart City is eintlik gebore, hart in Engels, city vir stad.
ons noem het A25, Heart City A25, 3 dae na my hartoperasie, het die Here vir my 'n baie duidelike droom gegee oor 'n rehabilitasiemodel. En ek het eers aanvanklik nie mooi geweet wat dit beteken nie, en soos ek self die rehabilitasiepad begin loop, het die Here vir my die droom oor 'n verloop van 'n paar maande begin uitlê. En ek is 'n ou tikkie, so ek het toe hande gevat met die Universiteit van Pretoria, en daarin by al die departemente wat relevant is aan hierdie model, het draai gaan maak, en ons het van vooraf kadavers of lyke gedissekteer, en van vooraf vrae gevra oor wat ons kan doen om nie net hartpasiënte nie, maar eintlik enige pasiënt wat chirurgie ondergaan het, sy lewenskwaliteit kan verbeter. Maar in spesifiek nou in terme van die hart, het ons letterlik die hart gaan oopsny en gaan kyk wat is als deel van die hart en wat is daar wat ons kan doen als verschillende disciplines om saam te kom, om hartpatiënte te kan help om beter te kan herstel, gees, siel en lichaam. Dit is baie belangrik. So ons het dit toen in een model gaan omskryf, en laas jaar was ek Europa toe, en ons het gaan kyk wat hulle daar doen by hulle Europese hartvereniging, hulle is nogal baie voor met navorsing, hulle en die Amerikaanse hartverenigings, en ons het een model saam geskoei, wat ek rarig nou baie trots en nederigheid kan sê, dat dit internationaal competerend is, en dat ons rarig bezig is om internationale impact te maak met hierdie model wat ons ontwerp het. En het is een basisse model wat interdisciplinair functioneer, so ons is klomp medische disciplines wat onder een dak saamkom, en 2 wekeliks het ons akademiese vergaderings wat ons patiënte bespreek, maar het gaan daar oor om te praat oor patiënte. So jy kom nie net by die deur in met 'n hoofpyn of 'n sinusitis of 'n beroerte of wat ook al nie. Jy kom in by die deur en ons vat jou van punt A na punt Z, gees, siel en liggaam, en jy word bespreek onder konfidensialiteit, maar ons bespreek jou om jou kwaliteit van lewe te probeer verbeter. So jy kom nie net in 'n plek in nie, jy kom in 'n systeem in waar almal lief is vir die Here, almal uitverkoop is aan die Here, en ons is baie opgewonde oor hierdie ding. Ek wil net vir julle so 'n bietjie verder agtergrond gee in terme van Heart City. Ons het hier by Morletta Wellness Center, dis nou ons ondersteuningsdienste daar onder by die beradingssentrum, het ons nou al vir jare wat ons droom oor 'n wellness center wat interdissiplinêr is of multidisciplinêr is, om mense en die gemeenskap op alle vlakke holisties te kan bedien. Maar ons het nooit geweet hoe nie. En toe kom Esmeralda en haar span, wat 'n mediese dokter is, sy en biokineticus en 'n suster en 'n dieetkundige en 'n skoonheidsterapeut, en hulle nader ons toe, nadat sy hier was en die hart gesien het, en oralste sy gesien, maar hierdie is die spasie wat die Here ook vir haar wys. En dit pas so mooi soos 'n legkaart in by ons model, dat hulle nou van die 1 Julie af, dis somme net nou, net nou gaan hulle dan nou hulle praktyke hier van die Morletta Wellness Center af, net af by die trappe by die admin gebou, gaan hulle dienste daar kom lewer. So ons eer die Here vir wat hy in jou lewe kom doen het, en dat hy jou ook gebruik, en dat jy nou vertel en getuig deur dit wat jy kan doen en dit wat hy vir jou toegerus het mee om 'n verskil te kan maak in die gemeenskap. So baie dankie Esmeralda daaroor. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die gemeenskap en die inwoning van die Heilige Gees is en bly met elke een van julle, omdat hy ons gelyk gemaak het deur ons sy kinders te maak, omdat hy vir ons genesing bring vir ons lewens en murg in ons gebeente sit. Amen.